Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Suid-Afrika, daar is 10 weerwaarskuwings uitgereik deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens vir Woensdag, soos die volgende: sterk en lewensgevaarlike afslaagweerstelsel oor die Kaap-provinsies beweeg. So asseblief luister aandagtig en as jy kan, deel hierdie voorspelling met jou familie en vriende, want jy mag dalk net 'n lewe red. Nou, ons weet stormweer het al klaar begin Dinsdag en het gaan voortduur tot Dinsdag aand met hierdie aanlandige vloei as gevolg van die afsynlaag wat nog swaar reën gaan bring vir dele van die Oos-Kaap. Die swaar reën gaan deur die loop van Woensdag so bietjie meer skuif hier oor dele van die Tuinroete en die Klein Karoo. Dit is nou wat ons noem die skerpioenstert van hierdie afsynlaagweerstelsel wat aanhoudende sterk winde en swaar reënbuie gaan veroorsaak in die omgewing, en dit kan definitief lei na oorstromings. Dit is hoekom ons hierdie nuwe kaart ontwikkel het saam met 'n Laveld Agrochem wat vir jou mooier wys presies waar ons moontlike swaar reën kan verwag Woensdag tot Donderdag. En in die geelskakering gaan meer as 50 mm val so ver noord soos dele van die Karoo, en hier in die rooi tot swart skakering gaan meer as 100 mm neerstort. En as ons meer in diepte kyk, kan ons sien dat tot en met Donderdag tel hy hierdie swart kolle op hier in dele van die Tuinroete en die Klein Karoo, asook in Geewens daar oor Nelson Mandela Bay. En die modelle wys vir ons dat hier in die swart kolle gaan tussen 100 en 200 mm neerstort onder 2 dae. En oor die berge, veral dele van die Klein Karoo en die Lang Kloof, kan tot en met 300 mm neerstort wat definitief gaan lei na oorstromings. So asseblief julle, wees maar net versigtig. Nou, hierdie afsynlaag het ook 'n yskoue kerring, so ons verwag 'n wydverspreide sneeu die volgende 3 dae oor Suid-Afrika. Dit is tot en met Donderdag en Vrydagoggend daar oor Lesotho. Die meeste sneeu gaan val hier oor die berge en hoëliggende gebiede van die Karoo en die omgewing van Loxton en noord van Graaff-Reinet. Dit is vir die weerdiens 'n vlak 6 waarskuwing uitgereik het vir 'n ontwrigtende sneeu. Ek is seker van die bergpasse gaan definitief gesluit wees. En dan tel die model ook die moontlikheid van ligte sneeuetjies of ysreën moontlik oor die suide van ons buurland in Namibië en noord van Pofadder. Ons kyk weer na ons reënvoorspelling en ons kan sien Woensdag aand tot Donderdagoggend gaan hierdie aanlandige vloei steeds aanhoudende swaar reën veroorsaak vir dele van die suidkus. Dit sluit in weer eens Nelson Mandela Bay en dele van die Oos-Kaap, en daai reën gaan aanhou val deur die loop van Donderdag en dit gaan val op grond wat klaar versadig is. So ek is seker of van die weerdiens gaan waarskuwings uitreik vir nog ontwrigtende reën en moontlike vloede in die omgewing. Teen Vrydag beweeg die stelsel stadig maar seker weg van die land af, maar ligte reën is steeds moontlik, soos ons kan sien oor die kusgebiede. Meeste van die stormweer gaan opklaar oor die res van Suid-Afrika voor die volgende koue front wat dan teen Sondag die Suidweskus sal tref. Nou, ek is nie klaar nie, ons gaan ook kyk na ons windvoorspelling en dit verwag ons veral 'n sterk winde deur die loop van Dinsdag en veral Dinsdag aand daar in die omgewing van Port Elizabeth tot by Oos-London, en daai sterk winde gaan ook optel veral Woensdag hier in die Tuinroete. Dit is nou hierdie aanlandige vloei, die skerpioenstert wat 'n stormsterk winde gaan veroorsaak, rukwinde van meer as 60 km/h. Ons kan duidelik sien die wind gaan ook optel oor byna die hele Suid-Afrika met sterk winde in die geel kleurskakering hier oor die binneland, sterk winde in dele van die Hoëveld. Dit gaan 'n ysige westewind wees wat waai met rukwinde wat skadelik kan wees oor groot gedeeltes van die land. Hierdie sterk tot stormsterk winde gaan aanhou waai deur die loop van Woensdag en Donderdag oor die suidkus en dit sal dan versprei oor die kusgebiede van die Oos-Kaap weer deur die loop van Donderdag. En soos vir daai stelsel stadig maar seker begin beweeg van Suid-Afrika af, gaan daai sterk suid-suidweste winde so bietjie meer fris begin waai teen Vrydag al langs die ooskus. Meeste van die winde gaan darm begin kalmeer oor die binneland Vrydag met 'n matige aanlandige vloei wat steeds gaan waai in dele van die suidkus. Nou, dit was 'n mond vol, maar ons moet nog steeds kyk na temperature, want dit gaan veral ysig koud wees die volgende paar dae. Met die kook wat daal tot net 2 in Sutherland, 'n Woensdag 1 in Vryburg en dit sluit in Bloemfontein en net so rondom 5 grade vir die res van Noordwes, Gauteng, die Hoëveld en insluitend die Vrystaat. Woensdagmiddag ysig koud in hierdie donkerblou skakering. Hier oor die berge van die Karoo gaan dit ook sneeu. So maksimum temperature gaan nie eers die middag 10 bereik nie. Dit is ongelooflik gevaarlik vir klein vee. Asseblief wees versigtig en wees voorbereid. Net 'n maksimum van 7 in Sutherland asook Gariepdam. Temperature so in rondom 15 vir Noordwes, Gauteng en die Hoëveld. En dan weer donderdagoggend is dit ysig koud oor die binneland van Suid-Afrika. Ek weet nie of jy vroeër gesien het nie, dit gaan veral koud wees woensdagoggend in Windhoek met -2, is steeds koud donderdagoggend in Windhoek 4 grade en dan teen die middag is dit ook darm so bietjie warmer hier en daar oor Suid-Afrika, maar is steeds koel tot koue toestande. Temperature gaan nou uiteindelik net so bo 10 bereik hier in die binneland, is steeds so rondom 15, is 'n koue, nog 'n koelerige dag vir Noordwes, Gauteng en die Hoëveld. Is nou warmer oor die kusgebiede en veral in die Laagveld, maksimum temperature daarso in die middel 20s. Weer 'n koue oggend, 'n Vrydag met minimum temperature net so rondom 5 grade in die donkerblou skakering en die kook gaan daal tot so 1 in Sutherland en dan teen Vrydagmiddag is steeds koel tot koud in die blou kleur. Maksimum temperature so rondom 15, dit sluit in Johannesburg, dele van Gauteng, 20 vir Worcester en Kaapstad en dan is dit so 'n bietjie meer gemaklik langs die kus van KwaZulu-Natal en die Laagveld en die Kruger Nasionale Park. Wel, dis al van my af. Bly veilig, Suid-Afrika.